Hallo julle, my naam is Jaco Jacobs. Ek is die skrywer van boeke soos Oupa Zombie, Ek wil nou nie snaaks wees nie en nog hoop ander. Nou die mense by Pan Macmillan, wat my boeke uitgee, het besluit julle mag die kans kry om vir my enige iets te vra. Dis reg, enige vraag waaroor jy as leser nog ooit gewonder het en wat jy nog altyd graag vir 'n skrywer wou vra. Dit maak nie saak hoe verspot, of hoe snaaks, of hoe vreemd, of selfs hoe moeilik jou vraag is nie. Ek gaan my best probeer om dit te beantwoord. Al wat jy hoef te doen, is om jou vraag te stuur na hierdie e-posadres wat hieronder verskyn, en as dit een van die lekkerste vrae is wat hulle kry, gaan Pan Macmillan dit vir my aanstuur, en dan gaan ek jou vraag beantwoord. So, waarvoor wag jy nog? Spring dadelik aan die werk, stuur vir my jou vraag, ek kan nie wag om dit te kry nie.